As jy droom, maak seker jy droom groot. Want wie weet, dit mag dalk net waar word. Enigiets is moontlik. Jy is nie sommer net op die aarde gesit deur een of ander random fout nie. Jy is hier met 'n doel en jy het die potensiaal om hierdie wêreld te kan verander. Die oomblik wat hy op die verhoog klim, gaan die skare maak. Wanneer al die odds teen jou is, het hy gesê, I'm gonna do it. Dit is hit after hit after hit. Dit is uniek op elke nuwe vlak. Ek en my broer was nogal swaar geboelie op skool. Jy gaan nie deur die lewe gaan sonder om 'n boelie iewers in jou lewe te hê nie. Don't allow it. Hoe langer jy dit toelaat, hoe langer sal dit aanhou. Almal het uitdagings en 'n mens moet solution driven mense wees. Ek dink dit is my boodskap wat ek graag wil oordra aan almal. Ons is mekaar se probleem. We are our brother's keepers. En ek glo dit absoluut. Ek het letterlik dag en nag gedagdroom oor om op 'n verhoog te wees met 'n mikrofoon in my hand en om series op te neem en op die TV te wees. Dit was crazy geweest. Ek het letterlik dit geëet, slaap en droom. Jy weet instinktief, jy weet in jou selle eintlik wie en wat jy is. Luister daarna. Luister na daai intuïsie. Hou glo, moet nooit laat iemand vir jou sê jy is nie goed genoeg nie. Breek die reëls. Staan op. Maak geraas, word gesien, dit gaan vir dit. Waarin jy droom, jou passie, veg daarvoor. Fulfill me.